Hartlike goeiemiddag dierbares. Vertrou dat die Here ons deurgedra het. Begroet elke ouderling, elke diaken, elke broer en suster in daai geseënde naam van Christus Jesus. Ons bedien hierdie Pinkster oor die tema wat beteken die doping in die Heilige Gees vir die gelowiges. Prys die naam van die Here. Die eerste geval was, haleluja, dat ons as 'n krag, prys die naam van die Here, kan getuig en prys die naam van die Here. Die Here het wonderlik gespreek. Ek wil vanaand praat, wat beteken die doping in die Heilige Gees? Prys die naam van die Here vir ons as gelowiges. Daar is genadegawes, prys die naam van die Here, beskikbaar. Halleluja. Volgens 1 Korintiërs 12 is daar verskeidenheid van genadegawes wat die Here aan ons toe wil vertrou. Prys die naam van die Here. Halleluja. En dis waarom die doping in die Heilige Gees so belangrik vir ek en u is. Halleluja. Waar ons self, prys die naam van die Here, gereed kan kry om hierdie genadegawes, prys die naam van die Here, van God af ontvang. Ek wil praat oor die eerste gawe, halleluja, van wysheid, om goddelike insig te hê, om reg op te tree. Prys die naam van die Here. Ek dink daar was op 'n tyd twee gevalle, terwyl die bestuursraad 'n besluit neem, halleluja, en op die meerderheid wil gaan, halleluja, sê die Heilige Gees, ek moet aan die raad oordra, dat ons eers moet wag. Prys die naam van die Here. En nadat ons gewag het, toe vind ons uit die evangelis wat ons toestemming, prys die naam van die Here, wou gegee het, is 'n man, halleluja, wat skeuringe in gemeentes bewerk. So, halleluja, goddelike insig, prys die naam van die Here, om reg, halleluja, op te tree. En dit het die gemeente gevrywaar, halleluja, van sy aksies. Die tweede halleluja, genadegawe, kennis om geestelike waarhede, prys die naam van die Here, halleluja, te ontbloot en begrip van God se woord hê. Halleluja, dit gaan nie oor kennis, prys die naam van die Here, om slim te wees nie. Halleluja, prys die naam van die Here. Baie kere dan gee die Heilige Gees insig, 'n woord van kennis. Baie kere het ons al gehoor waar iemand net kennis dra van iemand se spesifieke omstandighede wat hy insit, en daar word gesê, halleluja, u sit met die probleem. Halleluja, ek sal nooit weet jy, 'n man kom stap by klein probleem in, en terwyl hy instap, sê die Heilige Gees vir my, halleluja, hierdie persoon, prys die naam van die Here, sit met 'n probleem, maar die Here sê vanaand, halleluja, gaan sy probleem verander. Ek sê vir meneer, jy sit met 'n probleem, maar die Here sê vanaand gaan hy verander. Hy sê ek moet môre in die hof gaan verskyn, halleluja, maar ek gaan definitief tronk toe, want ek sit met 'n opgeskorde vonnis vir dronkbestuur. Halleluja, in kort die volgende dag, prys die naam van die Here, skakel die landdros dieselfde opgeskorde vonnis weer in 'n opgeskorde vonnis, en hy stap vry, halleluja, uit die hof uit. Prys die naam van die Here. Geloof besonderse sterk vertroue. Halleluja, ek dink nou wat sê die Sondag sê, die gawe van geloof, terwyl sy sê, my man gaan maandag voor ek ry, halleluja, gaan hy uit die hospitaal ontslaan wees. Emil is ontslaan. Halleluja, 'n sterk vertroue in God, dat die Here vir jou deurkom, halleluja. Dis 'n genadegawe, die genadegawe van genesing, waar die Here iemand gebruik deur handoplegging, halleluja, waar mense genesing ontvang. Dis hier daai gawe van kragte, wonderwerke doen deur God se krag. Halleluja, ek dink, toe ek by die hospitaal instap, halleluja, en François in En sy vrou staan en die dokter sê, hierdie man gaan vandag vir ons baie spaar, halleluja. Staan maar terug. En ek prys die naam van die Here, halleluja. Bid en die masjiene slaan af. En terwyl hulle afslaan, slaan hulle op, halleluja, op 90%. Prys die naam van die Here. Die presiese suurstofvlak wat moes deurkom, halleluja. Dis wonderwerk, halleluja, onmiddellik waar die Here ingegryp het. Profesie, prys die naam van die Here, om God se boodskap te spreek tot opbou, halleluja, en waarskuwing. Halleluja, ons het gesien hoe Suster Pazel, halleluja, ons diaken Talmakkies, halleluja, Sondag die woord gevat het en gesê, die Here gee die woord, halleluja. Ons hoef nie bang te wees nie, soos hy vir Hiskia, halleluja, aangeraak het. Halleluja, het die miel aangeraak. Gisterand was die miel in die kerk. Halleluja, bewys dierbares. Halleluja, die profeet wat gespreek het, sy woord moet uitkom, halleluja. Dit is tot opbouing, halleluja. Onderskeiding van geeste, onderskei wat van God af is en wat nie van God af is nie. Baie kere dinge kom spreek mense, halleluja, uit hulle self uit, halleluja. Prys die naam van die Here, maar ons, halleluja, moet onderskei, is dit van die Here af, al dan nie. Dis die onderskeiding van geeste. Nie die persoon nie, maar dit wat hy sê. Halleluja, moet ons onderskei. Baie kere sê mense wat nie is, halleluja, in die woord in vasgevang is nie. Dis belangrik dat ons moet onderskei. Dan tale, om in vreemde tale te spreek, onbekende tale deur die Gees. Dis wat die Heilige Gees, halleluja, aan ons baie kere bekend maak. Ons het Sondag ook self ervaar toe sê en die in tale begin spreek het. Die dimensie waar het mee saamgaan, halleluja. 'n Onbekende taal wat hy inspreek. Dis ook die teken van die doping in die Heilige Gees, die seël wat op ons toepas. Dan die uitleg, die laaste is die uitleg van tale, om die betekenis van die taal wat gespreek is. Baie kere dan spreek mense tale, dan hoor ek, halleluja, dis 'n taal waar die naam van die Here verheerlik word. Daar is 'n taal wat jy kan psalm sing, maar daar's 'n taal wat vreemd is, prys die naam van die Here, wat miskien van ander, halleluja, lande, halleluja, se tale is wat gespreek word. So dit in kort, dierbares, halleluja, verstaan ons vanaand dat, prys die naam van die Here, dat die Here vir ons wil bekend maak, halleluja, hoekom, wat beteken die doping in die Heilige Gees vir die gelowiges? Dit wil sê ons kan by die Here loop ingaan, halleluja, daar is, halleluja, genadegawes beskikbaar, prys die naam van die Here. Naarmate ons God vertrou en bid en vra spesifieke gawe wat hy met ons toe moet bedeel, sal die Here dit vir ons doen. Prys die naam van die Here. Ander kere sal die Here baie kere ons eie vermoë gebruik, halleluja. Prys die naam van die Here, wat ons miskien oor beskik. Kom ek maak 'n voorbeeld. 'n Onderwyser wat mense onderrig. Die Here gebruik sulke mense waar hy die, halleluja, die gawe, halleluja, die bediening van 'n leraar, halleluja, in die huis van die Here te wees. Prys die naam van die Here. Dis 'n bediening waar die Here ons mee toerus. Vader, ons dankie dat ons net vandag kan besef, Here, daar is genadegawes wat U aan ons toe wil vertrou. Halleluja, met die doping van die Heilige Gees, waar U hy gawe wat in ons is, net wil weer kom seël. Here, maar ook in aktivering bring, halleluja. 'n Werklikheid bring, halleluja, om die kinders van die Here toe te rus. U seën ons nou verder in Jesus naam. Amen.